Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Met die einde van die jaar in sig is daar omtrent baie funksies wat gebeur. In vandag se video wys ek vir julle hierdie klassieke grimeervoorkoms wat enige iemand kan doen, van ouma tot tiener. So kom ons begin. Not to prime is a crime. So gebruik 'n dun laagie primer reg oor jou gesig. Wees net versigtig om nie te veel velsorgprodukte te gebruik voor jou grimering nie, want die kans is groot dat jou onderlaag gaan skei deur die loop van die dag. 'n Goeie onderlaag is belangrik om enige rooiheid en merkies toe te maak sonder om te voel asof jy 'n masker dra. Ek wend my onderlaag aan met 'n borsel en gebruik 'n lig- en drukaksie. Moenie jou onderlaag aanvee nie, want jy gaan strepe maak. Sodra ek klaar is, gebruik ek my sponsie om daardie flawless effek te kry. Ek gaan my onderoë ophelder met 'n concealer wat so 1 na 2 shades ligter is as my onderlaag. Met dieselfde sponsie as tevore, gaan ek dit versag en versprei. En kyk hoe smelt dit in my onderlaag in. Nou gaan ek 'n roombronzer gebruik en ek gaan begin om dit aan te wend hier by my voorkop. As jy 'n klein voorkop het, hoef jy nie hierdie stap te doen nie. En dan by my wangbeen en kante van my neus. Jy kan 'n borsel, beauty blender of die sponsie gebruik om die harde lyne te versag. Ek hou daarvan om 'n borsel te gebruik. Die geheim is om nie te hard te druk nie en om oor en oor die area te gaan om dit sagter te maak. Ek gaan 'n kleiner borsel gebruik vir my neus en dit versprei tot by die waai van my oë. Dit gaan sommer vir ons daardie oogskadu effek gee. Sien, ek werk met 'n plan. As jy bang is vir 'n blosser, gebruik 'n groot borsel en druk die borsel in die produk. Versprei dan die produk op die agterkant van jou hand en dan kan jy dit net bo jou wangbeen aanwend. Herhaal die stappe tot jy voel dit is genoeg. Kom ons spring gou na die oë toe. As jy klein oë het of jy hou van 'n dun lyntjie oogomlyner op jou boonste ooglid, gebruik 'n vloeibare oogomlyner wat vinnig droog word. Sodra jou lyntjie gedoen is, kan jy hier stop, maar ek gaan 'n wing trek om my oë te verleng. Ek gaan 'n skoon oorstokkie vat en dit druk in swart oogskadu. Daarna gaan ek die oorstokkie vat en dit druk op die buitekantse hoekie van my oë, soos dit. Met 'n klein borsel gaan ek die oogskadu in 'n opwaartse rigting trek. Dit is dan my eerste lyntjie. Dan gaan ek by die helfte begin en die lyntjie trek na my ooglid. Nou kan jy dit net mooi versprei. Ek hoop julle gaan oefen voor die spieël. Ek het nou onlangs gesien dat mense nie mascara op hulle onderste ooglid sit nie. Dalk is dit 'n nuwe tendens. Ek wiggle my mascara goed in my wimpers sodat my oë groot en oop vertoon. Jy kan sommer 2 lae mascara aanwend as jy wil. Tyd vir daardie klassieke rooi lippie. Ek gaan 'n lippotlood gebruik om seker te maak dat my lyne perfek is. Dit sal ook help dat jou lipstifie langer aanbly. Sodra jy klaar is, kan jy dan jou lipstifie aanwend. En as jy nie van rooi hou nie, kan jy enige kleur aanwend. Ek het vergeet om iets te doen. En as jy kan regraai, dan moet ons vriende wees. Ek gaan gou my wenkbroue van kamera af doen. Daar sy, dit lyk beter. Ek hoop julle het hierdie week se episode geniet saam met my. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok. Tot volgende week, totsiens.